Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na 'n ma se liefde en hoe dit vir ons God se hart wys. Ons kernvers vandag is Klaagliedere 3 vers 22 tot 23. Die liefde van die Here hou nooit op nie. Sy ontferming is elke môre nuut. Maats, vandag is 'n baie spesiale dag. Kan julle raai hoekom? Ja, dis reg. Dis Moedersdag. Dis die dag waar ons vir ons mammas en oumas, tannies of enige spesiale vrou in ons lewens kan sê, dankie dat jy my liefhet. Dankie dat jy vir my omgee en dankie dat jy altyd daar is. Vandag gaan ons na iets nog mooier kyk. Ons gaan leer hoe 'n ma se liefde ons help om God se liefde vir ons beter te verstaan. Dink gou aan jou mamma of iemand wat soos 'n mamma vir jou is. Wat doen sy vir jou? Sy gee jou drukkies wanneer jy hartseer is. Sy maak seker dat jy veilig is. Sy help jou wanneer jy sukkel met iets en sy vergewe jou selfs wanneer jy stout was. En soms weet sy presies hoe jy voel nog voordat jy iets kan sê. Dis nogal spesiaal, nê? Nee? Maats, Klaagliedere leer ons iets baie mooi van God se liefde. Selfs al was dinge baie hartseer en moeilik vir die mense in daardie tyd, sê die Bybel, die liefde van die Here hou nooit op nie. Dit beteken God gaan nooit ophou om jou lief te hê nie. Nooit. Sy ontferming is elke môre nuut. En dit beteken elke dag wanneer jy wakker word, gee God weer vir jou nuwe liefde, nuwe genade en 'n nuwe kans. Elke oggend wanneer jy wakker word, is dit asof God sê, goeiemôre, hier is nog liefde vir jou, nog genade en nog 'n kans. 'n Mamma raak dalk soms moeg, maar sy hou nooit op om jou lief te hê nie. Selfs wanneer jy stout was, nie geluister het nie of 'n fout gemaak het, sal sy jou nog steeds lief hê. En nou moet julle mooi luister. God se liefde is nog groter as dit. As 'n mamma se liefde so sterk is, dink net hoe groot God se liefde is vir jou. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God se liefde nooit ophou nie en daar is niks wat jy kan doen om God te laat ophou om jou lief te hê nie. Ons kan leer dat ons dankbaar kan wees vir ons ma's. Ons ma's wys vir ons hoe liefde lyk en dit help ons om God beter te verstaan. En laastens kan ons ook liefde wys. Ons kan vriendelik wees, help, vergewe en omgee, net soos God en nes ons mammas. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie vir ons mammas en vir al die liefde wat hulle vir ons wys. Dankie dat U liefde nog groter is en nooit ophou nie. Help ons om elke dag te onthou hoe lief U ons het. Help ons om ook liefde te wys vir ander mense. Seën elke mamma vandag en maak hulle harte bly. Amen. Daar sy maats, vandag op Moedersdag moet julle twee dinge onthou. Sê dankie vir jou mamma of iemand wat soos 'n mamma vir jou is en onthou, God se liefde is altyd daar. Elke dag nuut. Jy is ongelooflik kosbaar vir hom. Tot volgende keer. Totsiens!